Ek is Albert van Wyk, 'n entrepreneur, eiendomsbelegger en skrywer van my topverkoper How to Become a Millionaire at 22. En ja, op die ouderdom van 22 het ek my eerste miljoen gemaak. Maar dit is nie waar my story begin het nie. Ek is gebore in die moot van Pretoria, waar ek groot geword het sonder sakgeld en die luksere wat my vriende rondom my kon bekostig. Tydens laerskool het ek my eerste besighede begin en op hoërskool en universiteit groter besighede bedryf. Met al die inkomste van my besighede oor die jare kon ek my eerste eiendom koop op die ouderdom van 19. En op 22 was ek 'n selfgemaakte miljonair. Vandag is ek 29 jaar oud met suksesvolle besighede en 'n groeiende eiendomsportefeulje. Nou is die tyd om terug te ploeg in die entrepreneurs van môre. Ons almal weet tog, entrepreneurskap is die toekoms van Suid-Afrika. Kom saam ons op hierdie soektog om die volgende miljonair te kan vind.